Goeiedag almal, dit is Theo. In Amerika was daar 'n man met die naam van Bernie Madoff wat 'n hoogs gerespekteerde en gesogte belegger wat honderde miljoene dollars bestuur het. Sy suksesvolle sakerekord en posisie as voorsitter van die Nasdaq aandelebeurs het daartoe gelei dat mense hom met hulle geld vertrou het. Sy kliënte het prominente figure uit die sport- en vermaaklikheidswêreld, gesofistikeerde beleggers, skole en hospitale ingesluit, almal wat op soek was na 'n goeie opbrengs op hulle geld. Madoff het egter jarelank in die geheim 'n Ponzi-skema bedryf waar hy, eerder as om geld te maak, nuwe fondse gebruik het om vroeëre beleggings te betaal en sodoende miljoene dollars na homself herlei het. Sy bedrog is egter uiteindelik aan die lig gebring en die totale verlies vir Madoff se kliënte is op 18 triljoen dollar geraam. Weet, wanneer jy jou vertroue in iemand plaas, word die uitkoms nie bepaal deur hoeveel jy hulle vertrou het nie, maar eerder hoe betroubaar hulle is. En almal van ons weet hoe dit voel om veral geld te verloor omdat jy iemand daarmee vertrou het. En dit sal nooit gebeur met diegene wat op die Here God vertrou nie, want hy is in alle opsigte betroubaar. Salomo sê die volgende in 1 Konings 8 vanaf vers 65 tot 57. Geloofd sy die Here wat aan sy volk Israel rus gegee het, net soos hy gespreek het. Geen enkele woord het onvervuld gebly van al die goeie woorde wat hy deur die diens van sy knegt Moses gespreek het nie. En mag die Here onse God met ons wees, soos hy met ons vaders gewees het. Mag hy ons nooit verlaat en ons nooit verwerp nie. Jy weet, die fondasie van ons geloof is die onveranderlike, onfeilbare woord van die Here. En ons kan hom ten volle vertrou, want hy is altyd getrou. Daarom kan ons vas staan in geloof, omdat ons 'n God kan vertrou wat altyd sy beloftes sal nakom. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.